Hallo en welkom weer so by Farm Space. Arlington Boeredag, 17 Julie 2024. Jy wil hierdie ene missie. Al die pad daar op Arlington, as jy in die Vrystaat is, ons weet is nie so ver om te ry die kant toe nie. Daar's al die nuutste demos, al die nuwe trekkers, implemente op ordentlike droëlandgrond. Jy weet, daar gaan jy nou sien hoe hy nou actually moet werk. Dis nie net van daai grondjies wat klaar 'n bietjie bewerk is en so voort nie. Daar druk hulle die goeders deur hulle pyses. Jy kan ook na die tyd op enige ding verder nog weer 'n spin gaan vat om daar op en afsleep om seker te maak as jy belangstel in daai ding dat hy vir jou boerdery gaan waarde toevoeg. Nie net dit nie, daar's mense wat sing, daar's 'n hele entertainment besigheid en dan ook 'n ete wat ingesluit word by die kaartjies. Klik die linkie bo of hieronder of gaan na arlingtonboeredag.co.za. So klik die linkie bo of hieronder vir verdere details. Jy kan online kaartjies gaan koop of by die hekke. Maak seker dat jy daar so is. 17 Julie 2024. Moenie hierdie ene misloop nie.